Ek is Hannes Snyman van Tala Healthcare en ook van Castle Walk en Castle Reach Apteke. Julle kan ook my mega reeks produkte koop op Takealot en ook op castlewalkpharmacy.com. So gaan sniffel 'n bietjie. En ek wil julle vandag vertel van Megamune. Megamune is 'n volledige multivitamiën wat al die nodige vitamiene en minerale bevat, maar wat die produk uniek maak is al die kruie wat daar bygevoeg is. So ek noem dit in Engels 'n multi-herbal en 'n multivitamiën. So hier het jy 'n volledige veelsidige kruie produk wat al die kruie is in het, waarvan die heel belangrikste seker die kankerbos is. Kankerbos wat 'n baie kragtige funksie het om immuunstelsel te stimuleer teen 'n verskeidenheid van siektes. En ek dink die mense het dit nie vir die kankerbosie genoem in die ou dae nie, in die volksmond nie, want dis 'n middel wat kragtig werk om allerlei siektes gesond te maak. Dan daarmee saam, ek gaan vir julle wys hierdie prentjie. Op hierdie prentjie sit ek dit so op die display eenheid sodat die mense kan sien daar's knoffel in. Daar's pelargonium in wat die malva plantjie is. Olyfblaar ekstrak en daar's gemmer. En dan is daar alwyn in en vitamine C. So soos julle kan hoor, dis al die belangrike elemente wat daarin is om as 'n immuunbooster daai immuunstelsel kragtig op te bou om enige siekte te kan hanteer of die gestel op te bou voorkomend, sodat ons weet met siektes soos wat ons gehad het met COVID en al die verkoue en die griepe en die goede wat nou die ronde doen, vat jy 'n multivitamiën en vat jy 'n multikruie produk wat al die bestanddele in het vir 'n baie baie bekostigbare prys. So gaan kry online, gaan koop en of kom besoek my apteek, kom loer in om kry Megamune.